Goeiedag, is alweer ons lekker tyd van donderdag en onthou, saterdag namiddag 3:30 word ons program weer uitgesaai en ja, dit sal net weer lekker wees om jou weer te kyk, as jy weer vir jou te sien, as jy nou donderdag gekyk het om dan nou weer saterdag ook te kyk. My naam is Ina en ons program is elke. Vandag het ek vir Marjorie herindien by ons. Marjorie, baie welkom al die pad van die perel. Ja, baie dankie Ina. Ons het ver gekom en ons het baie vroeg gereis. Ja, sies toch, ek kan maar ons is hier vandag. Ek kan glo. Marjorie, jy was ook op een stadium het jy, wat jy ook vooral voor ons kom kyk. Nee? Ja, ja. Ja, Ina, ek was ook een hele paar jare gelede. Mm. En nou met die 2 jaar van die COVID, raak ons confused, because why? Is so. Het was so lang gelede. Yes. Ja, maar ek was hier. En die tijd het ek ons gepraat oor die kanker. Dis reg. Ja. Vertel ons net weer so licht, net dat ons kijkers net weer onthou, waar is jy gebore in die Parel? Nee, ek is in die Parel gebore nie. Ek is in KwaZulu-Natal gebore. Lekker. Maar ek het groot geworden in Bishop Lewis. En toes ek getrouwd en toes ek Parel toe. En ek is nou 30 jaar in die Parel. So ek is nou eindelijk een Parelied. Jy is een Parelied. En jou kinders en man en so aan? Ene, my eerste man het vir my onval 2019. Okay. Jammer, 2016. Mm. Ja, hy was die persoon wat na my gekyk het, toe ek so siek was met die kanker. En hy sterf toe 2016, Julie man, 2016. Mm. En ja, toe ontmoet ek ons nou weer mannetjie daarna. Mm. Prachtige, wonderlijke mens, wat my kom ondersteun het eindelijk. Mm. En ja, en toe het ons 2019 getrouwd. Wow. En hy was die persoon wat vir my ondersteun het 2019. September maand, toe sterf my dochter in 'n motorongeluk op slag dood. Oef. En het was vir my so seer, want is my derde kind, wat ek aan die dood moes afstaan. Wow. Maar nogtans, sê Habakkuk, sal ek jubel en juig in die Here. So ek is vir die Here ewig dankbaar dat die Here vir my ook deur dit geneem het. Want jy weet, baie keer gaan ons vir mense bemoedig, maar ons was nie self daar nie. Is so. En ek sien, vandag kan ek praat oor kanker, want ek was daar hier. Ek kan praat oor die dood van my man. En want ek was ook daar hier, een van my derde kind. In verlede jaar, 2021, toe sterf hy ook, december maand. Och, my aarde. Toe sterf hy ook. So ja, ek loop een pad en ek het al vir Here gevra, wanneer gaan het ophou, want al hierdie dinge gebeur met my. En een aand toe praat die gees van Here met my. En Here sê, omdat ek jou geroep het, met die heilige roeping. En daarvoor weet ek dat die Here het 'n doel met my lewe. Want as ek nou dink in die 19 jaar nou, wat die Here vir my by my lewe gevoeg het. Want onthou, toe ek met maagkanker gediagnoseer was, toe die dokters my net 3 tot 6 maande gegee om te lewe. Na 3 maande het ek moes uit die hospitaal uitgekom, waar die Here ook met my gepraat het, daar in die hospitaal, waar die Here vir my Psalm 118 gegee het, die 17 en die 18e vers, waar hy sê, ek het jou laat lewe en nie laat sterwe, om die wonderwerke van my te vertel van. Ek het jou hart gekastein, maar nie aan die dood oorgegeen nie. En jy weet, die woorde het ek so deurgeneem, tot vandag toe. Die Here het my laat lewe, hy het my allemaal weggevat, hier lewe ek nog steeds.
As ek sien, ek werk met kankerpatiënte, en as ek sien hoe hulle sterwe, dan besef ek dat die Here het te doen met my lewe. Hoekom hy die, vir my die al hierdie dinge neem? En ek kan ook soos in haar oomie sê, noem my nie meer Marjorie nie, maar noem my Mara, want die Here het my bitter dinge aangedoen. Maar ek weet, dat hier alles waar die ek gaan, is daar een doel voor. Ja. En daarom, as ek met mense praat, dan kan ek hulle een wys na my toe. Kyk na my, waar die het Heere vir my gebring. En vandag kan ek alles doen. Ek kan ook as een spreekster optree. Ek het 25 jaar verpleeg, so ek is nog altyd in die veld. Ek help my kansa. Okay. En ek het my lisensie gekry, waar ek mense kan trou, so ek is een huweliksbevestiger. So die Heere is wonderlik. Ja. Uit die seer uit, het daar sulke wonderlike dinge gebeur. Weet jy, Major, dat ding vir my, jy het nou een ding gesê, ek dink jy net per ongeluk die Heere dit aangedoen, maar dit is die vijand. Ja. Dit is die vijand. Die Bybel sê vir ons wat die vijand as ongerief of ongemak het die Heere omgekeer. Dit is wat Josephse broers vir hom gesê het, die heel laatste hoofstuk in Genesis. Dat hy gesê het, wat die duivel as kwaad gebruik, geprobeer het, het God omgekeer ten goede. Dis en die ander dingetjie wat ek vir jou wil sê, jy weet, jy het het so mooi gesê, as een mens, daar is twee woorde, dit is sympathie en empathie. Yes. Jy het sympathie, ek het bijvoorbeeld sympathie met iemand wat een kind verloor het, of man verloor het, maar jy het empathie. Jy was daar, jou hele gees stem saam met die persoon, en jy kan die persoon so mooi counsel, omdat jy daar was, jy weet waar die so persoon gaan, waar ek nou maar net sympathiseer. Dit is wonderlik hoe die Heere jou beroep vir jou gaves. Ja. Ek sê baie keer, mense het 'n talent. Yes. Ja, jy speel muziek en jy speel gitaar en dis 'n talent wat jy speel. Maar die oomblik wat jy hom gebruik tot eer van God, dan word dit 'n gawe. Yes. En dis ook wat ek by jou, jy het 'n talent om met mense te praat, maar die oomblik, toe jy in die pad loop, wat jy kan sê, ek was daar, ek weet wat dit is, dan jy die gawe om met mense te werk en met hulle te empatheer. Ja, ek stem definitief met jou saam, en het is so, jy weet, is God se toelaatbare wil. So, ons kan nie daar teen skop of beklei of aangaan nie, wat die Heere met jou wil doen, sal hy met jou doen. Hy sal dit toelaat. Want hy is besig om ons te brei. Hy laat dit toe. Ja, hy wil nie vir ons lelike dinge oor ons pad gooi nie, maar weet jy, hy laat dit toe, omdat hy voorin toe kyk. Ja, ja. Waar ons as, kan sien nie. Is so, en ek dink dat die komst van Heere is regtig baie naby, en die Heere is besig om sy bruid reg te kry. Absoluut. En een mens kan sien in die dag, dat wat met die mens gebeur, en wat ook in die wereld gebeur. As jy sien, al hierdie goed is bybels, en het moet gebeur. Ja. So ons kan hier regtig verbaas wees en dink, hoekom gebeur het nie? Die Heere laat hierdie dinge gebeur, sodat hy vir ons kan voorberei. Sterk maak. Hy maak ons sterk, ja. Want kyk, hoe gaan ons dan, wanneer hierdie dinge met ons gebeur, wat openbaring van praat, waar ons stand sal moet inneem, hoe sal ons dit kan doen, as ons nou nie die hierdie beproevings kan gaan nie. Is so. En die Heere gebruik ons om maar deur te gaan. Hy vat ons deur die storm. Sy voorbereiding. Nee, nie, deur die storm. Betenke, dink ons, ach Heere, was dit nou nodig om vir my voor te berei vir so iets? Maar hy weet, hy weet beter as ons. Ja, want kyk, die Heere kan vir my vertrou met dit. Maar kan die Heere vir iemand anders vertrou, om dier hy selfe storms te gaan. Ons elkeen het storms,
maar ja. verskillen. Ja. Ja, maar hy vat ons daardie. Ja. En aan die einde van die dag, ek kan ons sê, soos Paulus ook gesê, kyk na my. Ja. Verstaan? Ons is mis openbriewe. Ja. En die wereld daarby te lees vir ons. Mm. So wat sê ons vir die wereld? Wanneer jy die hele tyd gaan kerm en klaar, die Heer het nou dit met my gedoen. Hy is God. Hy weet wat hy doen en hy kan met ons maak net wat hy wil. En nou verstaan mense baie keerie. Mm. Maar jy het nou die dit al gegaan het, hy, ja, ek is die vrou, ek moet daar die gaan. Ene het, en is een eie ding waar die Heer die tyd jou ja. neem. En is een getuienis. Ja, en is een getuienis. Dit is vir my so mooi, wat jy het nou ook van kanker gepraat, ek het ook jare gelede kanker gehad, dis al 21 jaar, en ek sê altyd in my getuienis, ek was altyd na by die Here, ja. maar ek was nooit so na aan die Here ja. as na dit nie, want dit is vir my heeltemal een nuwe openbaring gegee van sy genade en sy wow. gees, en hoe hy wil, jy weet, iemand het nou daar gesê, ons reik uit na die Heere, maar nee, sê so nie, hy reik uit na ons. Ja, want hy is ons maker. Hy reik uit na ons, maar dis ons wat daai geskenk kan aanneem yes. of wegwys. Yeah. En die oomblik wat jy deur daai, sê nou maar kanker gaan, sê maar motorongeluk, ja. sê maar wat, die oomblik wat jy deur gaan, verstaan jy dit nie. Ja. Maar in daai manier, hoe swaar het ook al vir ons is, het hy na ons uitgereik. En nou hang het net af of ons het gaan vat. So, ja. Of soos jy sê, die mense gaan sit huil en sê, kyk wat het nou weer met my gebeur. Sê lekker nie. Ja, maar is soos ene sê, toe ek neer al hy goed gaan in die bestraling en die chemo en morfien waarop ek is, jy dink so baie dinge en maar is so wonderlik dat die Heere bring hy kalmte. Hy geef jou die vrede en tevredenheid, dat aan die einde van die dag dan die mense vir jou vraag, maar hoe het jy tyd gevoel toe die dokters vir jou sê, jy het kanker? Nie meer weet, ene na 9 operaties, hier sit ek, lyk ek soos een, wat die 9 operaties kom. Ja. Ek meen maar, dit laat my so dink aan Sadrig, Misag en Abednego. Ja. Hulle was binnen die 4 oor, maar hulle het eers gereik na rookie. En wanneer jy daar uitkom, uit al hierdie dinge, daar kan mense nog na jou kyk en sê, wauw, kon die vrou die al die goed. En sy staan nog altyd een bewys van die hand van die Heer op jou leven. Ja. So ja, baie keer hoor jy die woord kanker of mense sê, ek is nou gediagnoseer met kanker as skrik hulle. Maar die Heer vat hy skrik weg, vat hy vrees, dat aan die einde van die dag voel het vir jou, hulle praat van nie maar anders. Ja. Toe die dokter ook, toe ek na 3 maanden ontslaan word, toe hulle sê, hulle het nou alles mensmoontlik gedoen, ek het die operaties gehad, ek het chemo gehad, bestraling gehad, en al hierdie goed. En nou kan my familie maar vir my ooral neem wat ek wil gaan, en ek kan alles eet wat ek wil eet. Toe voel het my hulle praat van nie, maar anders van hier sit ek in een reistoek, daarvan praat die dokter, so kalm maak die Heere vir jou, ja. want daar is geen vrees in jou nie. Ja, nee, jy is want, ek het die Heere op die ouderdom van 14 aangeneem. 16 jaar oud, toe word ek gedoop, groot doop. En ek het altyd die versekering in my gehad. Die Heere wat ek aangeneem het, hy is die een wat my gaan deerdra. En tot op vandag toe, hier is die Heere nog steeds die selfde. Mense het verander. Jou vriende verander. Mense is nie meer wat hulle was nie, want die woord van die Heere sê, in die laaste dag sal die liefde verkoop. Maar ons kan sien, ons God bly getrou. En daarvoor wat ek so op Habakuk, nee, ek hammer daarop. Nog dan sal die vye boom nie bot. En al geweer wat met my. Ek en my vriendin het nou gepraat van hoe die kinders wat hulle doen en hoe hulle vir ons bestel en al hierdie goed. Maar ek kom het net weer terug.
Hulle doen al die goed, maar onze God bly getrou. Ja. En ons bly by die voete van die Here. Yes. Ons is nogal baie sterk Hebreëse vroue. Ons is. Van ons gaan die soveel goed. Ja. Nee. Maar die Here geef ons dit, ja. Here. En hy bly getrou. Ja. Want hy sê dan vir ons so mooi, en ek sal jou nooit begewe, en jou nooit verlaat nie. Ja. Which means dat die Here sal daar wees vir ja. ons. Ja, hy is altyd daar. Ja, dis ons wat ons nou maar wegbeweeg, yes. Marjorie. Ja. Ons is so lief om weg te beweeg en ja. te sê, ach, jy weet, die Here praat nou maar met haar, ja. nie met my nie. Maar ons, as ons gaan sit en dink, waardeur is ons al in hier, ja. op hierdie aarde, ja. dan besef ons, sy hand is nooit te kort. Oh. om ons aan ons te raak nie, en ons te vat en op te lig nie. Ja, jy is waar ene. Ek denk my altyd so'n klein babiekie, wat so, ach, so onbeholpe is. As jy nie vir daai ou dingiekie kos gee nie, dan sal hy net nie kan bestaan nie. Dan sien ek altyd maar my vader se hande wat my optel, oh. en al wil ek nie die bottel vat wat hy vir my gee nie, ja. weet ek, dit kom van hom af. Ja, en ek, ja, en die mens verstaan nie, mens begryp nie hoe een brief is jy vir ander om te lees. Nie. Yes, het is die waarheid, dan is mense jou getuienis hoor, baie keer ek kyk jy maar vir jou, net so aan my weet die, ons elkeen het een story om te vertel. Absoluut, ja. Ons elkeen het eintlik een groot getuienis, van waar die Here ons geneem het, is net wonderlik, is net wauw, een mens kan nie dink jy, want as jy eintlik terugkijk, dan dink jy, ek is aan een swak persoon, ja. maar om te dink, dat die Here, hy bring vir jou daardeur, want hy sê ons, hy, wanneer jy eindelijk swak is, as ons eindelijk sterk. Is so. Ons dink ons is swak, maar ons is eindelijk baie sterk in die Here. Ja, die Here het vir jou die baie hart seer gebring. Ek wil graag teruggaan na jou kinders toe, ek meen, ek het nog nie een kind verloor nie, maar hoe voel een mens? Praat met vrouwens. Ek kan het rechtig vir jou rarig beskryf jy. Want jy moet weet, ek het die tyd het, ek gevoel Susanna van ouds, waar Penina met my spot. Want jy moet weet, hier is ek getrou, en een paar maanden daarna kom een dametje sê, maar sy het een kind van my man. En hulle bring die babiekie, en my babiekie is dood. Hoe voel jy die moment? Jy is stikkend, en, maar die Here geef jou so die aanvaarding. Weet jy dat aan die einde van die dag toe word ek so lief vir die dametjie en ek raak so lief vir die kind, want is mos deel van my man. En weet jy, Ine, as ek nou terugdink, ek was die persoon wat vir haar geneem het, vir haar opvolgbesoeke by Tygerberg. Ek was die persoon wat toe sy sterf, toe vir haar broer vir my om die roudiens waar te neem. En ek is tot vandag toe is die kind in my lewe, hy is my seun. Ek sien hom mee as iemand anders, hy is my seun. En weet jy, al drie, my seuns verjaar in my, my kleinkinders verjaar in my, so ek het van die eerste tot die 26ste, het ek verjaarsdae in my. My skoondogter verjaar ook in my. So dit is die hele my maand is verjaarsdae. Mane, maar ek moet vir jou sê, die tyd was ek baie stikken. Want het was vir my een baie seer saak, tot op my dochter, wat 33 was, wat in die motorongeluk gesterf het, het was vir my hart. Maar weet jy, onse God laat jou nooit in die duisterie. Drie maande voor my dochter sterf, die laaste van my drie kinders wat sterf. Toe waarskie die Here vir my. Ek kry drie drome van haar wat gaan sterf. En net so, ek is so twee manne voor sy sterf, toe kom sy na my toe. En die aand toe sê sy van my man, Anke Richard, ek wil net my ma vandag van myself hee.
En die saterdag het ek en sy nou tyd vir mekaar. En ons kon huil en ons kon deel met mekaar. En die kind bely teen oor my. So wonderlik, dat toe sy die maandag, kom sy en ons het een braaitjie van my familie van Islanden is daar. En sy kom ek en haar kinders. En ons het so lekker gesellige tyd. En toe sy uitstap, sy stapte by die eek, sy hartloof weer terug. En sy sê, ek wil net my ma een soen gee. En sy kom met sy druk my en sy soen my, het is die maandag. En hy dinsdag aan te sy. Wow. In die ongeluk. En toe ek die tyding kry, sy was in een ongeluk, toe sê ek vir my man, toe weet jy. En vir my aanneem dochter, ek sê vir hulle, sy is weg. Toe kry ek net hy berusting. Sy is weg. Ja. En toe ek op die ongelukstoneel kom, en ek sien die politie en die ambulance en die lichtes aan, want is al oor 9. Toe weet ek, en ek kom daar nie, en die ambulanceman sê vir my, nee, maar ek mag nie daar kom nie. Ek sê vir hom, ek weet my dochter lewe nie meer, sy is weg. Hy sê, nee, mevrou, ons nog bezig met daar. Wie sê vir u sy lewe nie? Ek sê, nee, ek weet, sy is weg. Sy is dood, sê ek vir hom. En die politievrou sê, laat die mevrou maar kom. En toe ek net so aan haar vat, toe sê ek, dankie, Here, vir die voorreg wat ek het, om by my kind te kan wees. Om wat te kan sien, en te kan weet, al sal wie ook wat sê, maar ek weet, sy het 'n kans gehad, om met my reg te maak, en ek met haar. En daarvoor kon ek uit tevredenheid het, wat so wonderlik is, tot op vandag toe het ek uit tevredenheid, want ek weet, ons het wonderlik afskeid geneem met mekaar. Ai, o Marjorie, ons tyd hart op uit. Ek wil vraag, wil jy nie in die kamera kyk daar so en praat met mense, praat met mamas wat, jy weet, jy het hierdie empathie van vrouwens wat kinders verloor het, jy het empathie met mans, ach, met vrouwens wat mans moes afgestaan het. Praat met hulle. Wil jy nie vir hulle bemoedig nie? Ek wil vir iemand daar buiten sê, eerstens, kanker is sê, doodvoornis sê, jy kan dit oorkom, en dan tweedens wil ek sê, as jy iemand aan die dood afgestaan het, dan wil ek vir jou sê, ja, dit is reg om te ween, maar ons het ons een toevlug, ons het een bergvesting, God is ons enigste ware helper, hy is ons hoop, moet die hoop verloor nie. Moet ook nie aan die seer vastklou nie. Let go. Gee die Here 'n kans om met jou te werk. Ek dink God het met my gewerk. En vandag kan ek vir iemand sê, ek het sympathie met jou, ek het empathie met jou, maar kom laat ons ook daar oor kom. Ons kan nie vir jare, kan ons nie daar aan vasthou aan die seer nie. Ja, die dood is seer. Maar ons weet, ons is maar net geleen vir mekaar, ons is nie vir altyd op die aarde nie. Maar ek wil vir jou vandag bemoedig, met die Here aan jou kant, as jy tot alles in staat. Amen. Want Paulus sê, groter is hy wat binnen in my is, as hy wat in die wereld is. Die Here seën vir jou. En baie, baie dankie, Ine, vir die wonderlike geleentheid, 'n tweede keer, dat ek vandag het, om ook my story te kan vertel. Baie dankie. Dankie dat jy so ver gekom het. Ek waardeer dit rarig. Jy in Junita is vir my altyd so inspirasie, dat jy nie omgee om ver te kom, nie, net om die mond, die spreekbuis van ons vader te wees. Nie. En ek weet jy dat vandag baie mense bemoedig. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ja, dit is waar. Ons sit altyd, iemand het nou dit al gesê, hoekom gebeur slegte goed met goeie mense? Die antwoord is, ons lewe
in 'n sondige wêreld. Ons is nie in 'n kokon nie. Dieselfde wat met die nie-Christen gebeur, gebeur met ons. Baie keer gaan ons deur toetse. Baie keer kom dit so naby aan ons vel dat dit seer maak. Maar onthou net, altyd God is in beheer. Daar is nie 'n oomblik of 'n dag wat hy beheer verloor oor die wêreld. Hy is altyd in beheer. Ja. So van my, Ina en van Marjorie, en ons program is hy tot volgende keer. Shalom. Destined to play by the living water in the hands of the potter. In the hands of the potter.